Daai beginsel wat ek gister verduidelik het, is uiters belangrik. En as jy kies om jou lewe daarvolgens in te rig en jou gedagtes daarmee besig te hou, dan kan jou lewe nie dieselfde bly nie. Dinge moet ten goeie verander. Nou ek wil dit bietjie probeer prakties stel, laat jy regtig verstaan wat ek probeer sê. Dit gaan alles oor wat in jou verbeelding aangaan. Met ander woorde, wat in jou gedagtes aangaan. En ons moet inoefen. Nie net wanneer die pop op die fan stryk, nie net wanneer daar uitdagings is nie, maar in elke faset van ons lewe om in ons verbeelding, ons imagination, in ons gedagtes te lewe. Wat bedoel ek daarmee? As jy voor 'n uitdaging kom, dis die fisiese uitdaging, dan moet jy dadelik in jou verbeelding sien, wat is die oplossing wat ek graag wil hê? In elke situasie het jy 'n oplossing, 'n ideale uitkoms in jou verbeelding. En ons moet inoefen om baie meer op ons verbeelding te begin reageer. Dan gaan die oplossing deurbreek.